Ek is Carmen Niehaus en baie welkom by Huisgenoot se Toetskombuis. Vandag gaan ek vir julle wys hoe om 'n vlinderhoender te maak en hoe maklik dit is om dit te maak. Maak seker dat jy 'n plomp hoender gebruik en dan sit jy hom met sy borskant na onder op 'n plank neer en dan neem jy 'n skerp wat lekker skerp is en dan sny jy alkant van die ruggraat deur. Nie te naby aan die ruggraat sny nie, maar half meer deur die ribbebeentjies, anders dan gaan jy sukkel. So maar knaag geknak het, al wat jy moet seker maak is dat jy daar in die middel van die lid deur sny. Goed. Is breek jy dan ook deur die lidbene hierso, dat hulle lekker op 'n plank kan lê. Die pan vir ons 'n rakkie net ingesit, want ek gaan ook sommer 'n bietjie water onderin gooi, want dit help dat die aanbrandsel dan nie so verskriklik vassit aan die pan nie. En nou kan jy enige bedryfsous of smeersous vat en net bo smeer, bo oor die hoender. Smeer hom net so lekker in. Sit die hoender nou vir 'n 15 minute by 230 grade in die oond en dan daarna stel jy hom af na 180 toe en dan oondbraai jy hom vir omtrent verder 45 minute totdat die hoender gaar en lekker bros en heerlik bruin gebraai is.